Die landbouweeklikspan kuier volgende in die Boland by Jonathan Grieve, eienaar van die biodynamiese Avondale wynlandgoed waar grondvrugbaarheid voorrang geniet om unieke, natuurlike wyn te produseer. Ons vind uit oor die Angus beesras, gesels oor onkruidbeheer en kry 'n mieliemeel chip resep. Ons gesels ook oor die Dubeef Better veldtog en kry raad vir dikdarmparasiete in vee. Kom vat die pad saam met Landbou Weekliks. In samenwerking met Afgri Landboudienste, jou landbouvernoot vir generasies.